Ja, as nou weer ek, man. Iemand het nou gesê ek moet baie video's maak, maar my punt is dat, kyk, ek sit nou hier. Ek sit nou hier by my rekenaar en ek is besig met video's opsit. En terwyl die rekenaar nou besig is om nou sorry, te werk, sit ek maar nou lierig. Ek kan nou skilder, ek kan skryf, ek kan modelle maak, ek is besig met iets. Die ding is iets wat ek gaan wys, ek klaar is. Ek wys maar net vir julle nou, sien jy nou. Dit is gemaak van, so weet die toiletpapier is daarvan gemaak. Nog nie klaar nie. Nog steeds besig met nou met vat hulle. Dis nou al 'n paar. Ek werk soos die, sorry, soos die toiletpapier opraak in die toilet, dan vat ek elke keer rolletjie of twee en plak dit mekaar. Ek sal julle later wys wat is dit. Ek sê wat is dit. As julle kan raai wat is dit, fyn. Maar eintlik waaroor ek nou wil gesels, maar is eintlik oor dit. Ek praat nou oor hiervan, oor Lucille. Hier, sy is ook 'n content creator. En sy het nou 'n, hoe kan ek sê, nie aanmaning, maar ook sy het nou eintlik iets wat sy sê. Sy, as sy die dat doodgaan, dan soek sy nie die mense wat niks met haar te doen gehad het. Dis reg. Die vyf bestaan mense, ons het nie beheer oor as jy sterwe, ons het nie beheer oor wie haar kan wees en wie haar nie kan wees nie. Want jy sal nie 'n lys opstel om te sê, in die lys sê hulle Koos en Piet en Jan en Anna en C, moet nie na my af en toe kom nie. Al sê jy ook so, hulle gaan kom as hulle wil kom of hulle gaan bly as hulle wil bly. Jy weet, ek bring die straat wat ek bly is mense wat begrafnisse gehad het al in die verlede. Daar gaan daar mense wat op die jaard bly, gaan nie begrafnis toe. Hulle is nie kwaad mekaar nie. Ek het net nie, ek voel net om te gaan nie. Want ek ben nie meer, hulle gaan nie kerkie. Hulle gaan nooit kerkie. So ek het nooit geworry om 'n baadjie of 'n jas om te kry nie. Ek het net ook net so koud kry in die somer en winter. Baie gaan nou deesdae sommer net met 'n gewone T-shirt en 'n jean, paar tekkies of whatever jy wil gaan. Die vrou dieselfde. Ek het nooit vir iemand, my buurvrou gesê, lyk vir my, hulle maak al minder rokke. Want elke tweede vrou het 'n lang broek aan. Is net so en klaar. Nou sê ek vir, sê ek, dink ek nou wat sy nou sê, sy soek nie mense wat nie vir haar koek nie. Ek het dieselfde. Jy weet mens, mense, hulle groet my nie eens nie. So maar in die huis wat ek bly, hulle groet my nie eens nie. Ek het begin saamleef met dit. Ek het saamgeleef. En Lucille, ek sê vir jou, meisie, vergeet die dinge, man. Dis nie belangrik nie. Dis nie belangrik nie. Ek sê altyd vir die mense, al is dit net my familie wat daar is, my nabye familie, ek praat net my huisfamilie. Ek worry die res nie, man. Daai wat net bel nie, wat net hier by my nie family is dieselfde, ons kom net party toe, dit party is, of ons kom begrafnis toe, as dit begrafnis is, maar ons bly nie Parel, nie ver vanaf nie. Ons bly in Amerika om 3 maande te vat of 4 keer te vat of Japan nie, bly nie Parel bly ons. Dis dieselfde by jou. Vergeet die mense. En as hulle kom en daar iets te eet, laat hulle eet. Laat hulle eet, laat nog skinder ook daarvan. Want daar is baie van die wat kom en eet, daar soek hulle nog my huis te vat ook. Moenie worry nie, jy is dood. Jy weet nie daarvan nie. Het sy miskien gaan jy weer voortlewe in 'n ander lewe, of miskien, as soos die Bybel sê, ons gaan wag, ons gaan wag vir die opstanding, en Jesus kom eendag, weet jy wanneer gaan hy sê, hy gaan opstaan, verheerlik die liggaam, en dan gaan ons weer vir hom op die wolk ontmoet, soos wat die Bybel sê. Maar my redenasie is moontlik, wie sê miskien ooit, ons het nie miskien klaar gelewe in ander lifetimes, en want jy hoor baie keer sê op die dinges van hom sê, in my next life, vir al die Romans en die, hulle praat my next life van Indians, hulle, ja, Indiërs, hulle praat van next life, miskien. So don't you worry, man. Miskien wat jy iemand hy wat miskien ook nie verander na anders gegaan het nie. En vir hulle gaan groet het en vrou gaan met jou en so en so nie, maar nou is jy, ja, dan kom jy na my toe nie. Ek stap baie daar verby mense in winkels, hulle koop nou by hom in die winkel, hulle sê maar dankie meneer, môre kry ek hy langs die straat, dan kyk hulle hy kant toe, hulle kyk in die grond, hulle check jou nie. Dis nie belangrik nie. So, moenie vir jou worry nie. Jy is uniek, jy is pragtig, jy is mooi. Lewe jou lewe. Anders kan dit by jou leer. Maar moenie vir hulle sê, hulle moenie daar kom nie. Want hy wat jy sê moenie daar kom nie, hy kan miskien een gewees het, want miskien hy kus kan gedra het, of hy kan nog 'n jaar van my graf toe te gooi, of ek kan vir jou miskien 'n blommetjie of 2 gebring het, of whatever ook al. Is nooit te laat.